Totsiens. Kom ons kyk ongelykhede. Ek het vir julle al 'n videoetjie gestuur, mense, nog enetjie. Mense, ja, dit werk amper soos 'n vergelykings het ons gedoen, te gelyk. Met ongelykhede het ons te doen met groter as, kleiner en gelyk aan, kleiner en gelyk aan ensovoorts. Okay. So wat jy reeds moet weet, dit is 'n ingesluite teken. So as jy 'n streepie onder het, dit is 'n ingesluite. Hierdie is 'n groter en gelyk aan teken, hier is 'n kleiner en gelyk aan teken. Jou kolletjies is ingekleur en jy het te doen met blokhakkies. Nou uitgesluit, ekskuus julle, is 'n groter as, kleiner as, 'n oop kolletjie en ronde hakkies. Dit beteken dit jou waardes is uitgesluit. Okay. So mense, nou met lineêre ongelykhede moet julle onthou, as jy deel met 'n minus, swaai my ongelykheid. So hierdie teken swaai. Okay. Ons gaan nou kyk na 'n paar voorbeelde van dit ook. So, die eerste voorbeeld wat ek het is x is groter as 3. Okay. Hier kan net sowel staan x is gelyk aan 3. Dit is met dit wat hoe dit met 'n normale vergelyking sou wees. Maar nou met ongelykheid moet ek dit grafies gaan voorstel. So x is groter as 3. So, ek teken my getallelyntjie. Hier is 3. X moet groter wees as hy. X is uitgesluit, nie? So, ag, ekskuus, 3 is uitgesluit so. So, oop ronde kolletjie en hy is groter as hy, so pyltjie gaan nou regs. Okay, volgende een grafies, so x is nou kleiner as 3. Kom ons stel hom grafies voor. X is kleiner as 3, so is 'n oop kolletjie en hy is kleiner, so hy gaan na die linkerkant. Dus met daardie ongelykheid, ag ja, grafies nou voorgestel. Kom ons gaan kyk na die volgende voorbeeldjies. Nou, x is kleiner en gelyk aan 2. Mense, jy lees altyd van jou x af. Okay, so x is kleiner en gelyk aan 2. So as ek hom nou grafies gaan voorstel, nee, so daar's 2. X is kleiner en gelyk aan, daai kleiner en gelyk aan beteken hy is ingesluit, so dit is 'n ingekleurde kolletjie. X is kleiner, so daar is hy kleiner as 2. Okay, volgende een, kom ons kyk nou, x is groter en gelyk aan 2. So ek gaan nou so grafies voorstel, groter en gelyk aan, so dit beteken hy is 'n ingekleurde kolletjie en hy gaan na regs. Okay, so mense, ek wil gou-gou teruggaan, nie. As ons nou hierdie nou die versamelings, of as ek nou die notasie nou moes skryf, nie. Vir hierdie enetjie. So as ek nou die intervalnotasie moet skryf, so x is 'n element nou van. Onthou, hy is uitgesluit, so dit is 'n ronde hakkie. Okay, so x is 3 uitgesluit en groter uitgesluit. Okay, so dis een manier om te skryf. Okay, hierdie ene, x is 'n element van, so hy is weer uitgesluit, so dit is 'n ronde hakkie. X is kleiner, so hy kom van negatief oneindig af en hy gaan tot en met 3. Julle het al hierdie gedoen, so kom ons moet net recap net gou-gou hierso. So x is 'n element van 2 ingesluit, so dis 'n blokhakkie tot negatief oneindige ronde hakkie. Okay, hier kom hy van, x is 'n element van blokhakkie, want hy is ingesluit van 2 af tot en met oneindige ronde hakkie. Okay mense, nou moet ons ons ongelykhede oplos. Dit is werk net soos 'n vergelyking. Onthou net jou teken wat moet swaai as jy deel met 'n minus, nie? Nou, hier het ek 2x is groter en groter as 10. Nou mense, julle gaan dit nou nie hier doen nie, ek wil net vir julle wys, dis eintlik wat hier staan. Ag, ekskuus, is gelyk aan 10. Julle sou, wat sou julle gedoen het as 'n normale vergelyking was? En julle sou altyd kante gedeel het met 2 en dan kry jy x is 5. Nou, met dieselfde met ongelykhede werk dit presies dieselfde. So, Om x hier alleen te kry, weet ek moet albei kante deel met 2. Ek deel nie met 'n minus hier, so my teken swaai nie. Ok, so x is groter as 5. Stel hom vir my grafies voor. Onthou, hy is uitgesluit, so hy is nie ingekleur nie. Ekskuus, daar lyk ingekleur, maar hy is nie ingekleur nie. En hy is groter as, nie? By hierdie ene, werk ons soos 'n normale vergelyking, nie? Ekskuus. Dus 4x plus 3 is gelyk aan 15. Wat sê jy gedoen het? Jy sê mos eers die 3 oorgevat het en dan albei kante gedeel het met 4. Dieselfde met 'n ongelykheid hierso. So die 3 gaan eers oor en word hy minus 3. So 4x is kleiner en gelyk aan 15 minus 3 gee vir my 12. Die albei kante met 4, so x, x is kleiner en gelyk aan 3. Kom ons gaan teken hom gou-gou grafies. So x is kleiner as 3, kleiner gelyk aan, hy is ingekleur en hy is kleiner. Ok, kom ons kyk nou na hierdie enetjie. Minus 2x is groter gelyk aan 10. So nou deel ek met 'n minus. Dit beteken my die teken hierso gaan swaai. So hy word kleiner en gelyk. X is kleiner en gelyk aan minus 5. Ok. Ons kyk maar nou die volgende ene. Hierso mense, ek kry al eers my x aan een kant en al my konstantes aan die ander kant, nie soos 'n vergelyking. Ok, so 5x, daai 3 gaan oor en word hy minus 3x, nie? So is 5x minus 3x is groter as, daai 4 gaan oor en word hy 'n plus 4. 5 minus 3 gee vir my 2x, 2 plus 4 gee vir my 6, deel albei kante met 2, so x is groter as 3. Kom ons stel hom nou grafies voor. X is groter as 3, hy is nie ingekleur nie, nie? Ok, en laaste een. Mense, soos 'n vergelyking sal ek eers al my hakkies ook uit vereenvoudig het, so ek vereenvoudig my hakkies ook uit. So ek gaan nou sê 2x minus 6 is groter en gelyk aan 5. Vat die 6 oor en word hy 'n plus 6. So 2x is groter en gelyk aan 11. Deel al twee kante met 2. So x is groter en gelyk aan 11 op 2. Of julle kan sê 10,5 ook is reg. Stel hom gou grafies voor. Hy is ingesluit en hy is groter, so die pyltjie gaan na regs. Ok mense, dis julle lineêre ongelykhede.